Goeiemôre vriende en baie geseënde Sabbat ook aan elkeen van u van my kant af. Dit is vir my 'n voorreg om vanoggend weer deel te neem aan hierdie lesstudie bespreking saam met die paneel vanuit Primrose Gemeente se ouderlinge en ek glo dat u 'n groot seën uit hierdie lesstudie bespreking uit sal ontvang. Vandag gaan ons bietjie kyk na die Bybel en profesie. 'N Groot deel van ons Bybel bestaan uit profesieë uit. Tekste wat vir ons vertel wat in die toekoms gaan gebeur. En vandag gaan ons kyk na hoe ons hierdie profesieë moet interpreteer en wat dit vir ons kan beteken. Maar voordat ons begin, kom ons bid saam. Here, dankie vir u woord. En dankie dat ons daaraan die fondasie van ons geloof vind. Soos wat ons deur hierdie lesstudie bespreking gaan, is dit my gebed dat u ons sal seën, die helderheid van verstand en dat ons sal sien wat u vir ons wil leer. Wees ons asseblief naby in Jesus se naam. Amen. Ons eerste dag se studie Sondag kyk na die interpretasie model wat ons gebruik wanneer ons na profesie kyk. In die teologie en in die Christendom is daar verskillende modelle wat gebruik word om profesie te verduidelik, te interpreteer en ook te laat probeer sin maak. Baie van hierdie modelle is modelle wat nie regtig in lyn is met hoe die Bybel profesie verduidelik nie. Een van hulle is wat ons noem preterisme. In preterisme is die aanname dat alle profesieë alreeds in die verlede vervul is en dat profesieë geen toekomstige vervulling meer het nie. Met ander woorde, die profesieë van Daniël, Openbaring, Matteus 24, al hierdie profesieë het alreeds hulle vervulling gehad in die gebeure van die geskiedenis. Daar is ook dan futurisme wat aanvoer presies die teenoorgestelde, dat geen van die profesieë alreeds vervul is nie en dat alle profetiese vervulling nog in die toekoms lê. En dan is daar ook idealisme. Idealisme sê dat profesieë moenie letterlik verstaan word nie, dat profesieë het eintlik 'n groter morele boodskap eerder as wat dit ergens letterlik vervul gaan word. Maar die Bybel leer vir ons van 'n ander profetiese uitleg. En dit word historisisme genoem. Ons as Sewende Dag Adventiste glo in die historisistiese uitleg van profesie. Ons sien 'n baie mooi voorbeeld daarvan in Daniël 2. Historisisme beteken dat die profetiese vervulling beide verlede tyd, hede tyd en toekomstige tyd is. Dat die profetiese vervulling strek oor die tydperk van die profeet se tyd af tot uiteindelik wanneer die einde van hierdie wêreld sal kom. Soos ek gesê het, 'n goeie voorbeeld daarvan is Daniël 2. En ons ken die verhaal in Daniël 2 waar die koning Nebukadneser van daardie beeld droom en elkeen van die beeld se liggaamsdele is uit 'n ander element gemaak. Ons lees van die kop van goud wat Daniël sê dit is jy o koning. En dan is daar 'n volgende koninkryk wat die bors van silwer is. Dit is die tweede koninkryk, wat sou volg op Nebukadneser se Babylon. En dan is daar 'n lendene van koper. Dit is 'n derde koninkryk, wat ons vandag weer die Griekse koninkryk was. En dan is daar die vierde koninkryk, soos Daniël 2 vers 40 dit noem, wat sê dat dit die bene van yster was. En uiteindelik, aan die einde van hierdie vierde koninkryk, is daar die voete van yster en klei. Dit is die huidige vervulling van die profesie, die tyd waarin jy en ek lewe, wat ook in hierdie profesie saamgevat is. En uiteindelik is daar die klip wat sonder 'n mensehand loskom en die voete van hierdie beeld tref. Dit is die wederkoms wat in die toekomstige vervulling gaan plaasvind. Ons sien dus dat hierdie profesie van Daniël 2 werklik slegs geïnterpreteer kan word met die historisistiese model. Dat dit verlede tyd is, dat dit hede tyd is en dat daar ook van die vervulling in die toekomstige tyd gaan plaasvind. Daniël sien ook ander visioene in Daniël 7 en 8 waar daar meer klem gelê word op diere, diere simbole wat ook hierdie selfde tydsfases van die wêreldse geskiedenis verduidelik. Jesus gee vir ons 'n baie belangrike riglyn in Johannes 14 vers 29 wanneer hy vir ons sê: En nou het ek dit aan julle gesê voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur.
Jesus praat hierso van 'n profetiese vervulling van sy wederkoms en die sending van die Heilige Gees. En hy sê, ek sê vooraf vir julle, wat gaan gebeur? Wanneer dit gebeur, sal julle glo in my. Die profetiese rol is nie so seer om altyd vir ons te oortuig en te vertel al die fynere detail van wat in die toekoms gaan gebeur. Maar dit is eerder baie keer om ons geloof te versterk en te vestig in die een wat die toekoms ken en in sy hand hou. Wanneer ons na profesie kyk, mag ons versterk word, mag ons geloof versterk word, en mag ons besef dat God het hierdie vir ons gegee as 'n voordeel bo enige ander generasie wat nog ooit op hierdie aarde geleef het. Jy en ek het die voordeel om terug te kyk en te sien hoe profesie vervul is, hoe die profesie van Daniel 2 en 7 en 8, hoe die profesie van Matteus 24 en groot profesie van Openbaring alreeds tot vervulling gekom het. En daarom kan ons dan ons geloof gevestig hou op Jesus Christus, dat die finale profesie van die wederkoms ook sal plaasvind. Goeiemôre almal. Die week se lesstudie handel oor die Bybel en Bybelse profesieë. En maandag se deel handel spesifiek oor die jaardagbeginsel. Ons het nie vanoggend tyd om enige tyd profesieë uit te lê nie. En dit is ook nie die doel van die week se lesstudie nie. Die les probeer slegs om 'n bepaalde beginsel te onderstreep. Ons vind byvoorbeeld baie simboliek opgeteken in profetiese Bybelboeke soos Daniel en Openbaring. So byvoorbeeld verteenwoordig diere en horings koninkryke of nasies deur die eeue heen. Die diere en horings moet nie letterlik vertolk word nie. Dit is simbole van iets anders. As ons dan weet om diere simbolies te interpreteer, maak dit net sin om onder bepaalde omstandighede ook tydvoorspellings simbolies te verstaan. Ons vind ook dat baie van die gebeure in Daniel en Openbaring oor honderde jare strek. So word een voorbeeld verwys na die aantal jare wat 'n bepaalde koninkryk sou heers. Dit is nog 'n bewys dat tyd nie letterlik geïnterpreteer moet word nie. Dit sou net nie sin maak nie. Geen koninkryk het net vir 'n paar dae of maande geheers nie, maar eerder vir 'n paar honderd jaar. As die jaardagbeginsel toegepas word, pas die tyd merkwaardig akkuraat by al die gebeure waarna in Daniel en Openbaring verwys word. Ons sal later teksverse aanhaal wat hierdie gebruik van 'n dag-jaarbeginsel aanmoedig. Akkuraatheid sou gewoon nie verkry word indien die tydprofesie letterlik toegepas sou word nie. Nog 'n interessante verskynsel is die Bybelse taalgebruik wanneer dit by tydprofesie kom. Dis 'n tipe beeldspraak wat gebesig word wat ons nie in alledaagse taalgebruik aanwend nie. Ons lees byvoorbeeld in Daniel 12 vers 7 van 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. Toe hoor ek die man met linne bekleed wat bo oor die water van die rivier was. Hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgehef en gesweer by die ewig lewende God. 'n Tyd, tye en halwe tyd, en as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul word. Het jy al iemand hoor sê, net 'n tyd en tye en halwe tyd, dan gaan ons trou? Of oor 'n tyd en tye en halwe tyd gaan ons met verlof? Nee, ons praat gewoon nie so nie. In Openbaring 8 vers 1 lees ons van 'n halfuur stilte in die hemel. En toe hy die sewende seël oopgemaak het, kom daar stilte in die hemel omtrent 'n halfuur lank. Waarom is daar stilte in die hemel vir 'n halfuur? 'n Halfuur is eintlik niks. So waarom dit onder ons aandag bring? Ek stel my wekker daagliks op die uur, net om seker te maak dat ek bewus bly van tyd en dat ek so produktief moontlik is. En dit is ongelooflik hoe die ure verby snel. Waarom sou dit vir Daniel belangrik wees om ons in te lig van 'n halfuur wat daar absolute stilte in die hemel sou wees? Maar miskien as ek en jy weet dat dit daardie halfuur is wat God en sy engele die hemel gaan verlaat om ons te kom haal, dan sal dit moontlik ons belangstelling meer prikkel. In Daniel 8 vers 14 lees ons van 2300 aande en môres. Hy sê toe vir my,
2300 aande en oggende, dan sal die heiligdom herstel word. Waarom is het belangrijk dat ons hiervan kennis dra? Wel, misschien as ons weet dat Jesus in 1844 aangemeld het vir diens in die hemelse heiligdom en dat die ondersoekende oordeel begin het en dat Jesus met alle erns my en jou saak verdedig voor sy vader, sal ons hom aanneem as ons persoonlijke zaligmaker. In Daniel 9:24 lees ons van 70 zeventallen. 70 zeventallen is oor jou volk en die heilige stad bepaal, om die goddeloosheid te voleindig, en om die maat van sondes vol te maak, en om die ongerechtigheid te versoen, en om eeuwige gerechtigheid aan te brengen, en om gezicht en profeet te beseel, en om wat hoogheilig is te salf. Ons verwijs nie gewoonlik so na tyd nie, behalwe as ons na Jesus verwijs, wat eers gedoop is, en toe vir ons sondes kom sterf het. Dus is dit nog een bewys, dat die tydperiodes in Daniel en Openbaring symbolies en nie letterlik vertolk moet word nie. Genadiglik gee die Bybel self vir ons riglyne, met betrekking tot die interpretatie van profetiese tyd. In Numeri 14 vers 34 lees ons, volgens die getal dae dat jy die land verken het, 40 dae, vir elke dag 1 jaar, moet jy jou ongeregtigheid dra, 40 jaar lang, en my teenstand gewaar word. In Jesegiel 4 vers 6 lees ons, en as jy met hierdie dae klaar is, moet jy vir die tweede keer op jou rechterkant gaan lê, en die ongeregtigheid van die huis van Juda dra, 40 dae lang. Vir elke jaar neem ek jou een dag op. Vrienden, oënskynlik is die Bybel en die profesie wat daarin opgelees onverstaanbaar. Maar die Bybel leer ons van die karakter van God en die Heilige Gees staan gereed om ons te leer om hierdie brief van God aan ons ten volle te verstaan. Kom ons nooi die Heilige Gees dageliks om ons te help om die Bybel en veral die tydprofesie recht te verstaan en te interpreteer. Mag u die teenwoordigheid van die Heilige Gees in hierdie sabbatsuur ervaar. Goeiemôre, ons gaan kyk na Dinsdag se les, die identifisering van die horingkie. Vir eeuwe lank het die protestantse hervormers die horingkie van Daniel 7 en Daniel 8 as die kerk van Rome geïdentificeer. Wat is die gemeenskaplike kenmerke van hierdie horingkie in beide hierdie hoofstukke en hoe kan ons hulle identificeer? Ons gaan stilstaan rondom Daniel 7 en Daniel 8 en u is welkom om hierdie twee hoofstukke op die eie tyd te gaan deurlees. Daar is 7 gemeenskaplike kenmerke tussen die horingkie van Daniel 7 en Daniel 8. Beide word as horing beskryf. Beide is vervolgingsmagte, beide tree selfverheffend en godslasterlik op, beide teiken Godse volk, gedeeltes van beide se aktiwiteite word deur profetiese tyd uitgebeeld en beide bestaan tot aan die einde van tyd. En die 7de eienskap of vergelyking, beide sal bonatuurlik vernietig word. Die geskiedenis het identifiseer die eerste koninkryk as Babylon, ons sien dit in Daniel 2 vers 38, die tweede as Medo-Persie, Daniel 8 vers 20, en die derde as Griekeland, Daniel 8 vers 21. Die geskiedenis is dit eens, dat na hierdie wereldryke Rome op die toneel sal verskyn. In Daniel 2 vorm die eister wat Rome verteenwoordig deel van die voete van eister wat met klei gemeng is, dit wil sê, tot aan die einde van tyd. Die horingkie van Daniel 7 kom tussen die horings van die vierde dier op, maar bly deel van hierdie vierde dier. Nou die vraag is, met watter mag het uit Rome ontstaan en sy politieke godsdienstige invloed vir ten minste 1260 jaar behou? Net een mag pas by beide die geskiedenis en die profesie in, die pausdom. Die pausdom het sy mag uit die barbaarse stamme van Europa verkry
en het drie van hierdie stammen ontwortel. En ons lees dit in Daniël 7 vers 24. En die 10 horings uit daar die koninkryk sal 10 konings opstaan en een ander een sal na hulle opstaan en hy sal verskillend wees van die voriges en 3 konings neerwerp. Die pausdom was verskillend van die voriges en dit dui sy uniekheid in vergelijking met die ander barbaarse stamme aan. Die pausdom het woorde teen die allerhoogste gesprek en selfs tot by die vors van die leer het dit groot geword. Daniël 7 vers 25, en kom ons lees dit, en hy sal woorde spreek teen die allerhoogste, en die heiliges van die allerhoogste mishandel, en hy sal probeer om tye en wet te verander, en hulle sal in sy hand oorgegee word, gedurende tyd en tye en die helfte van tyd. Die pausdom het woorde teen die allerhoogste gespreek, en selfs tot by die vors van die leer het dit groot geword. Deur die rol van Jesus onregmatig oor te neem en dit met die paus te vervang. Die pausdom het die voorspelling van vervolging vervul deur die heiliges van die allerhoogste te mishandel en deur sommige van die leer op die aarde te leer val en hulle te vertrap. Daniël 8 vers 10, en kom ons lees dit. En dit het groot geword tot by die leer van die hemel en het sommige van die leer, namelijk van die sterre, op die aarde laat val en hulle vertrap. Die pausdom het probeer om tye en wet te verander en dit het ons gesien in Daniël 7 vers 25. Deur die tweede gebod weg te laat gaan en die sabbat na sondag te probeer verander. Ter opsomming van hierdie les, kom ons vat dit vinnig saam. Daniël 7 vertel van die verdeling van die vierde dier in 10 koninkryke en die ontstaan van een speciale klein horinkie. 3 koninkryke val voor dit, dit spreek teen die allerhoogste, dit vervolg die heiliges vir 1260 jaar, dit probeer tye en wet verander, dit identificeer die horing as die politieke godsdienstige mag wat uit Rome gekom het, maar steeds Rome was. In Daniël 8 is die klein horinkie Rome wat een nieuwe gebied verower en oorlog voer teen die heiliges. Hierdie fase is dieselfde as die klein horinkie in hoofstuk 7. Daar is slegs een politieke en godsdienstige mag in die geskiedenis wat dit vervul, die pausdom. Sy aktiwiteit het in die donker eeuwe begin en sal voortduur tot die einde. Amen. Môre julle, geseënde Sabbat vir julle. Ek doen woensdag se les oor oordeel. Het jy al een hofsitting bygewoon waar iemand verhoor en dan tot die dood veroordeel was? Wat is stremmende ondervinding van afwagting, vooral vir die persoon wat verhoor word? Ons kan nauweliks 'n gedagteprent vorm van die verskriklike spanning, die botsende emoties van hoop en wanhoop in die gemoed van die persoon wat verhoor word. Daar waar hy moet luister na getuienis vir hom of teen hom. Hy hoor die welsprekende pleidooi vir sy lewe of dood. Dan kom die jury terug om die uitspraak te lewer. Wat gaan het wees, skuldig of onskuldig? Wat 'n oomblik van spanning. Dan staan die regter op en uiter die afskuwelike woorde, jy word tot die dood veroordeel. Het jy al jouself in persoon se skoene geplaas? Hoe sou jy gevoel het as jy in die hof moes verskyn om jy eie doodsvonnis aan te hoor? Miskien sê ons wel, gelukkig kan so 'n ondervinding ons nie beurtval nie, want ons is nie skuldig aan so 'n ernstige oortreding. Vriende, besef jy dat daar op hierdie moment 'n hofsitting aan die gang is wat op jy en my betrekking het. Ja, uit die pen van die apostel Paulus bring ek aan elkeen hierdie teenwoordige lasbrief van die regter van die regters, die koning van die konings. Hierdie lasbrief of dagvaring kan nie geïgnoreer word nie, want elke persoon is betrokke daarin. Niemand kan dit vryspring nie. Ek wil met u praat oor die groot hofsitting in die hemel.
die groot oordeelsdag wat een my ewig lotsbestemming gaan beslis. Elke man, elke vrou, elke kind, ja, allemaal wat op hierdie aarde lewe en allemaal wat voorheen op hierdie aarde gelewe het en nou in die graf is, sal voor die regterstoel van God moet verskyn. Kom ons lees dit. 2 Korintiërs 5 vers 10. Want ons moet allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy dier die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of het goed of kwaad was. Die belangrijkste om te weet, dat die doel van die in my oordeel tweevoudig is. Eerstens, om Godse karakter in eer te herstel. Tweedens, om elkeen te vergeld soos sy werke sal wees. Openbaring 22 vers 12 sê vir ons, en kyk, ek kom gauw, en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werke sal wees. Nog een baie belangrike feit, die Bybel leer nie dat niemand verdoem gaan word, omdat hy in sonde gebore is nie. Want as dit die mens se natuur en neiging naar het arm in sonde geval het, die sonder word verdoem, omdat hulle die liefde van God geminag het, omdat hulle geweier het om Christus en sy offer te aanvaar. Die enigste verskil tussen die verlostes en die wat verlore gaan, berus in hulle verhouding met Jesus Christus. Die apostel Paulus waarsku ons in. Die eer van die oordeel het gekom, met ander woorde, dit is reeds aan die gang. Jesus Christus tree op as advokaat en of middelaar. Vir wie tree Jesus in? 2 Korintiërs 5 vers 10 sê vir ons, want ons moet allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy dier die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dat goed is of kwaad. Die beskuldige is alle mense, u en ek, ons kan dit nie ontduik nie. Wat is die bewysstukke? Daar is een boek in die hemel waar noukeurig verslag gehou word van elke persoon se lewe. Ja, die boeken is geopen en ons sal volgens hierdie boeken geoordeel word. Hier het ons boeken met die verslag van ons werke, ons dade en ons doen en late, maar hier is ook een boek van die lewe. Ons grootste vreugde moet wees wanneer ons name in die boek van die lewe geskryf is. Maar kom ons kyk vluchtig na een ander boek, die gedenkboek, Maleagi 3 vers 16. Toe het ek wat in die Here vrees met mekaar gesprek en die Here het dit opgemerk en gehoor en daar is een gedenkboek voor sy aangesig geskrywe vir die wat die Here vrees en sy naam eer. Dit is nie net ons goeie gedrag en mooi woorde wat opgeskryf word nie, maar ook ons tekortkoming en hierdie ondersoek gaan deeglik gedoen word. Matteus 12 vers 36 en 37 sê vir ons, maar ek sê vir julle dat van elke ydele woord wat die mens praat, daarvan moet julle rekenskap gee in die oordeelsdag, want uit jou woorde sal jou geregverdigheid word, en uit jou woord sal jou veroordeel word. Ten laaste kyk ons na die standaard of maatstaf van die oordeel. Dit is die heilige, ewige, onveranderlike 10 gebooie. Prediker 12 vers 13 en 14 sê vir ons, die hoofsaak van alles wat gehoor is vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense, want God sal elke werk bring, en die gerig wat om oor die verborgen dinge goed of sleg. Ja, die standaard van die oordeel is die 10 gebooie, waar volgens allemaal geoordeeld sal word. En nou praat ek nie van die wet soos in sekere katgeslasieboeke kry nie, maar die wet wat met God sy eie vinger geskryf is. Wat gaan ons houding wees? Ons staan voor 'n keuse. Of ons bely Jesus voor die mense, of ons verloon hom. Om Jesus voor die mense te bely is meer as net lippetaal. Ons lewenstaal moet getuig dat dit kinders van God is. Ek los julle met dit. Wat is jou verhouding met Christus? Is hy 'n persoonlike vriend en verlosser? Geseënde Sabbat vir julle, tot ons weer ontmoet. Goeiemorgen allemaal, baie welkom by donderdagse gedeelte. Soos wat u weet, is ons amper klaar met ons les vir hierdie kwartaal, hoe om die skrifte in te interpreteer. Kolossense 3 vers 16 sê vir ons, laat die woord van Christus ryklik in julle woon, in alle wysheid, leer en vermaan mekaar, met psalms en lofsange en geestelike liedere, en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. Maar dit is nie waarna ons kyk vir oggend toe. Donderdagse gedeelte sê typologie as profesie. Typus is dit wat ons help om te verstaan dit wat nog moet kom. Apokaliptiese profesie
heeft net een vervulling en ons krijgt voorbeeld hiervan in Daniël 8 vers 21. Maar ons kyk op hierdie oomblik na types en antitypes. Dit fokus meer op persone, gebeure of stelsels van die Ou Testament. En ons gaan na 'n paar types en antitypes kyk. En hierdie dinge was voorbeelde vir ons. Dit is wat Paulus vir ons sê in 1 Korintiërs 10 vers 6. Nou kom ons kyk 'n bietjie na types en antitypes soos wat ons dit in die Bybel kry. Die enigste manier om 'n type en 'n antitype te erken, is wanneer die geïnspireerde Bybelse skrywer dit identifiseer. Is dit nie goeie nuus nie, ons hoef nie raai speletjies te speel nie, die Bybel identifiseer dit self vir ons. Kom ons kyk 'n bietjie na Eksodus 17 vers 5 en 6. Dit sê vir ons: En die Here het Moses geantwoord, trek voor die volk uit, en neem van die oudstes van Israel met jou saam, en neem jou staf waarmee jy die Nijl geslaan het in jou hand, en gaan weg. Kyk, ek sal daar voor jou by die rots op Horeb staan, dan moet jy die rots slaan, en daar sal water uitkom, dat die volk kan drink, en Moses het so gedoen voor die oor van die oudstes van Israel. Wie was hierdie rots, wat hierdie water voorgestel? Kom ons kyk bietjie wat hierdie tipes vir ons voorstel. 1 Korintiërs 10 vers 4 sê vir ons presies wie hierdie rots was. 1 Korintiërs 10 vers 4 sê vir ons: En almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Hier sê die Bybel vir ons presies wie die rots was. As ons Johannes 7 vers 37 lees, dan sien ons die water waarvan gepraat word in Eksodus, is 'n tipe van die werk wat Jesus kom doen het op aarde om ons te kom red. Eksodus, ons gaan terug na Eksodus, toe Eksodus 12 vers 1 tot 7. Kom ons lees dit saam. Eksodus 12 vers 1 tot 7 sê vir ons: En die Here het met Moses en Aaron in Egypte land gespreek en gesê: Hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek oor die hele vergadering van Israel en sê: Op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem volgens die families, 'n lam vir 'n huisgesin. Maar as 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy by sy buurman wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletal, na wat elkeen gewoond is om te eet, moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet 'n lam hê sonder gebrek, 'n jaar oud rammetjie. Van die skape of van die bokke kan julle dit neem, en julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag van hierdie maand, en die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. En julle moet van die bloed neem, en dit stryk aan die twee deurposte en bo op die drempel aan die huise waarin hulle dit eet. Hier sien ons praat die Here met Moses en Aaron en hy verduidelik hulle om iets baie spesifiek te doen met 'n lam. Nou, wie verteenwoordig hierdie lam? As ons kyk na Johannes 1 vers 29, sien ons Johannes die Doper wat sê, kyk, daar is hy, en hy verwys na Jesus. Hy sê, daar is hy, dit is die lam. Maar kom ons kyk na Openbaring 5 vers 6 tot 13. Daar is net so pragtige gedeelte oor wie hierdie lam is. Openbaring 5 vers 6 tot 13. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die vier lewende wesens het in die middel van die ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is, met sewe horings en sewe oë, dat die sewe geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit, en toe hy die boek neem, val die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siters en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag, en het ons vir God met u bloed gekoop
uit elke stam en taal en volk en nasie. En het ons konings en priesters voor onze God gemaakt, en ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek, en ek hoor een stem van baie engele rondom die troon en van die levende wezens en die ouderlinge, en hulle getal was tienduisende van tienduisende en tienduisende van, en duisende van duisende. En met een groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die kracht en rijkdom en wijsheid en die sterkte en eer en heerlijkheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlijkheid en die kracht tot in alle ewigheid. Hier sien ons die lam van die offerstelsel het gewys na Jesus Christus, die lam wat vir ons gesterf het. Kom ons kyk na Numeri 21 vers 8. Wat is die type en die antitype wat ons hier so kry? Numeri 21 vers 8. Daarop sê die Here aan Moses, maak vir jou 'n giftige slang of 'n koperslang en sit dit op 'n paal, dan sal elkeen wat gebyt is en daarna kyk lewe. Ons allemaal ken die verhaal van hoe die Israeliete deur slange aangeval is. En hoe Moses die koperslang gemaakt het en elkeen wat na daardie slang gekyk het, het gelewe. Daar was nie enigiets wat nagekom moes word nie, behalwe vir kyk na die slang. En elkeen wat na die slang gekyk het, is gered. Maar weet hoe die slang verwys? Johannes 3 vers 14 en 15. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Soos daai slang verhoog is in die woestyn, so is die seun van die mens verhoog, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Matteus 12 vers 40 wys vir ons na nog 'n tipe en antitipe. Matteus 12 vers 40. Want soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde, die seun van die mens. Tipies en antitipies. Iemand het gesê, as jy nie weet wat die antwoord is nie, is Jesus gewoonlik die regte antwoord. Daar is nog ander tipies en antitipies in die Bybel ook. Kom ons kyk nie spesifiek na elkeen van hulle nie, maar ons noem hulle nie. Moses, ons kry die aard, ons kry die heiligdom, alles in die heiligdom, wys na Jesus. Die doop, Jakob se leer, dis net 'n paar van die ander tipies en antitipies wat ons in die Bybel kry. Wat beteken dit vir ons vandag? Wel, soos ek gesê het, iemand het gesê, as jy nie weet wat die antwoord is nie, Jesus is gewoonlik die regte antwoord. Hy sê vir ons, julle ondersoek die skrifte wat ons besig is om te doen, omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het, en dit is juist die wat van my getuig. Mag ons aan hom die skrifte ondersoek, die skrifte wat juist van hom getuig. Amen. Vriende, baie dankie dat u hierdie les saam met ons deurgegaan het. En ek glo dat u ook vandag 'n groot seën daaruit ontvang het. Dit is my gebed dat wanneer ons na hierdie profeseë kyk, dat het ons nie moedeloos sal maak wanneer ons dit somtyds nie verstaan nie, maar dat het ons eerder sal aanmoedig om meer en meer te studeer, meer tyd te spandeer in God se woord, meer vrae te vra en meer te soek. En dat ons hierdie profeseë op die regte manier sal verstaan, soos wat God uiteindelik wil hê ons dit moet verstaan. Kom ons sluit ons oë. Here, ons sê vir die dankie dat ons vandag deur hierdie profeseë kon werk en dat ons kon sien dat U het 'n groot plan, 'n groot narratiewe plan, 'n storie wat tot vervulling kom. Dankie dat ons deel kan wees van daardie verhaal. Ons sien uit na die vervulling van daardie finale profesie wanneer Jesus gaan kom om ons te kom haal. Ons bid dit in U naam. Amen.